Goeienaand, liewe gemeente. Ook sommer vir elkeen van julle, miskien wat vir julle kinders, kleinkinders, familie en vriende hierdie boodskap ook aangestuur het, of dit nou hier in Potchefstroom op 'n plaas iewers mag wees, of in die dorp, of iewers oor see in 'n ander vreemde land, ver van hier af, mag die Here vanaand by die lees van sy woord, en in ons saam wees as 'n gemeente, mag die Here verheerlik word. Ons weet nou al, dat ons hierdie week stil staan by die Openbaring boek. Ons lees vanaand die Openbaring hoofstuk 2 vanaf vers 8, die boodskap aan die gemeente van Smirna. En ek wil sommer dadelik wegspring, as jy nou 'n bietjie dink oor die stad Smirna, dan sal 'n mens op die kaart wat ek dadelik nou vir u byvoeg, sal u merk dat dit ook 'n stad is wat 'n hawe stad is wat langs die see, die Egeiese See lê, so min of meer 60 km noord van Efese. As jy die naam Smirna vertaal, dan beteken dit eerste in Asië. Dis 'n hawestad, 'n bekende stad wat veral bekend was vir 3 bepaalde industrieë, vir goeie wyn, vir wetenskap en dan ten laaste ook vir mediese dienste. Mense wat in hierdie stad gelees, wat ons miskien al in oplees en in boekery raak gelees het, was die groot skrywer Homerus en dan ook een van die kerkleiers Ignatius. As jy ook wil, ons sal later bietjie daaraan aandag gee, was die bekende biskop ook Polycarpus, was 'n inwoner van die stad van Efese. Maar sonder verdere verhaal wil ek sommer dadelik vra dat ons voortlees na Openbaring hoofstuk 2 hier vanaf vers 8. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Smirna. So sê die eerste en die laaste, wat dood was en weer lewend geword het. Ek ken julle verdrukking, sê God, en ek ken julle armoede, en tog is julle ryk. Ek weet ook van die kwaadstokery van die mense wat daarop aanspraak maak dat hulle Jode is, en dit nie is nie, maar tot die sinagoge van die Satan behoort. Moenie bang wees vir wat julle alles gaan ly nie. Kyk, die duiwel gaan party van julle in die tronk laat gooi, sodat julle in beproewing sal kom, en julle sal 10 dae lank baie swaar kry. Bly getrou tot die dood toe, en ek sal julle die lewe as kroon gee. Vers 11, elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Geliefdes in die Here Jesus Christus, wat vreeslik belangrik is van die gedeelte is dat hier as het ware nie soos in die geval van die vorige gemeente aan Efese, dat God soort van iets eis van hulle af nie. Dat daar soort van hierdie regstelling is, jy onthou die vorige aand, dat ek het teen julle, dat julle my nie meer lief het soos aan die begin nie. In hierdie gemeente se geval, is daar nie so 'n regstelling, wat God in gedagte het nie. Hierdie is 'n brief van bemoediging, maar hierdie is 'n brief wat ook harde feite op die tafel sit. En ek wil my verstout om te sê, ek dink van hierdie feite gaan u vanaand erken in die tyd waarin ek leef ook in die nuwe Suid-Afrika van die jaar 2020. Veral in 'n Suid-Afrika wat platgetrek en vasgekluister is by hulle huise weens 'n wêreldwye pandemie. U sal dadelik merk dat dit wat in hierdie gemeente gebeur het, baie van die dinge ook opmerklik is in die tyd waarin ons nou leef. Die heel eerste is, dat God as het ware vir hierdie gemeente wil kom bemoedig om te sê, julle bevind julle in 'n stad, wat daarop aanspraak maak dat hulle eerste is in Asië. Die stad Smirna. En dit is maar baie keer het dit ook bepaalde waarde, valuta waarde na buite, nê. Wanneer mense as besoekers die stad besoek, dan is dit wat hulle vir toeriste kan wys, en hulle kan vir hulle daarop aanspraak maak, dat hierdie stad van die eerste stede was in Asië. Dadelik kom God en hy maak 'n korreksie. En hy wil die hele gemeente net help om die perspektief te kry. En dit is, hy sê, kom ek sê vir julle, wie praat nou met julle? Wie is nou aan die woord? Hy sê, so sê die eerste en die laaste.
die Alfa en die Omega. Dis die een wat dood was, maar wat weer lewend geword het. Dadelik dink ek, as dit op die oor van 'n gemeente val, dan beleef so 'n gemeente, dat God, wat die koning van die konings en die Here van die Here is, vir hulle wil aan die hand vat en verder wil begelei in die baie moeilike dinge wat hulle ervaar in die stad Smirna. As ons kortliks daaraan aandag gee, dan ontdek ons dat die moeilike dinge, daar is veral 3 momente, drie fokuspunte waarop wanneer Johannes hierdie brief aan die gemeente skryf in opdrag van God, op grond van 'n openbaring deur die Gees van God, dan is daar 3 dinge wat hy hierdie gemeente opwys. En hy sê, die heel eerste ding is, hy sê, ek kan sien dat julle verdruk word. Ek kan sien dat julle baie verdrukking beleef. En hierdie verdrukking, liewe broers en susters, en liewe vriende, ook kinders en jong mense, is van so aard, die taal wat hier gebruik word, is van so aard, dat hierdie gemeente kan beleef, dat hulle gees geblus word. Dat hulle plat gedruk word, dat daar nie meer entoesiasme oorbly nie. Hulle voel, hulle word as het ware verdruk en vertrap. Daar is nie vir hulle plek in hierdie stad nie. 'n tweede ding wat uitgewys word in die geleesde gedeelte, is dat hy ten spyte van hulle verdrukking vir hulle sê, dat ek beleef ook dat daar tussen julle armoede is. Dat die mense van hierdie gemeente, wat God hier aanbid, dat hulle regtig swaar kry finansiëel. En vriende, binne in 'n stad so Smirna, wat bekend was ook vir die keiserkultus, vir die aanbidding van die keiser, ontdek jy dat 'n klein gemeentetjie soos hierdie baie maklik kan beleef dat weens politieke en kulturele isolasie, hoor mooi, politieke en kulturele isolasie, dat dit ook dikwels die gevolg het van politiek, van ekonomiese uitsluiting. Is dit nie ook maar wat ons baie beleef in 'n tyd soos hierdie, ook in Suid-Afrika nie? Dat daar baie goeie beleid is om vir mense kospakkies aan te dra en vir mense finansiëel te help in 'n ekonomies uitdagende tyd. Maar dat weens politieke en kulturele isolasie daar ook ekonomiese uitsluiting is. En dat hierdie mense in die stad van Smirna ook armoede ken. Tog sê hy vir hulle, en dis 'n bemoedigende woord, en tog is julle ryk. Want sien, uiteindelik lê ons rykdom nie in geld nie. Dis ontsettend belangrik, en dis verskriklik belangrik in 'n tyd soos hierdie, dat ons ook sal rondkyk en vra, waar is daar mense wat regtig hulp nodig het? Soos in die tyd van Smirna, maar tog is daar 'n skat in ons midde. En vanaand kan ek dit met vrymoedigheid sê, die groot skat in ons midde is God se woord, wat deur sy Heilige Gees wat in ons woon, sy woord vir ons oopbreek, en dat ons moed kry en hoop kry, en soos hier agter die woorde in ons kerkgebou, dat ons tot rus kan kom, ook by die Here. Die derde ding, wat ontstellend is, wat Johannes skryf vir hierdie gemeente, en wat God uitwys, en wat hy nie laat verbygaan nie. Hy merk op, en is eintlik baie hartseer aan die een kant, dat hy sê, dat daar ook 'n kwaadstokery is van mense in julle midde. Hierdie mense wat aanspraak daarop maak, dat hulle Jode is en dit nie is nie. Maar dan sê hy, die belangrike ding is om raak te sien, is hierdie mense, wat so met 'n verleidingstaktiek aan die gang is, wat sê, ons is eintlik aan julle kant, want die Jode behoort eintlik aan die kant te wees van die kerk, nie waar nie. Die kerk van Jesus Christus. Maar die belangrike ding om raak te sien vanaand is dat dit hierdie Jode is wat Jesus doodgemaak het. En dat daar 'n absolute skeidsmuur is as het ware tussen die Jode en die Christene van Klein-Asië en van hierdie stad Smirna. Die moment wanneer hy daaroor praat, dan beleef hulle dat hulle afgeknou word deur hierdie sogenaamde Jode. En dat hulle as Christene as minderwaardige volgelinge van God, kinders van God, ervaar en beleef word. Vriende, die getrouheid van die Christene aan God het vir hulle groot probleme veroorsaak in die stad Smirna.
Jy kan vir jouself maar dink, waar daar tye al in jou werk was. Miskien ook hier kan ek dit maar sê, en jy moet nie vanaand huis toe gaan en sê, maar hierdie dominee praat politiek nie, hierdie dominee praat reguit. God lê op my hart om dit wat hy vir my gesê het, om met u te kom deel, reguit en eerlik met u te kommunikeer, dat daar ook in ons werksplekke, ook by plekke waarvan ons mense wat in hierdie gemeente aanbid en vele ander gemeentes in ons stad en reg oor ons land, dat hulle ook beleef dat daar teenoor hulle gediskrimineer word met die politieke bedeling van ons tyd. En daarom is dit belangrik om te besef dat hierdie skrifgedeelte vanaand ook aanklank vind by baie van ons in 'n tyd soos hierdie. En ek is doodseker dat daar mense is wat se oë oop is vir hierdie werklikheid. En daarom is dit ook vir ons belangrik vanaand om as 'n gemeente met mekaar hieroor te praat en te kommunikeer. Die moment wanneer ons gaan kyk, wat is die oplossing? Hoe wil God hê dat ons die gemeente van Smirna vanaand ook in 'n konteks van ons eie omstandighede, hoe wil God hulle kom bemoedig? Wat is die geheim wat God op die tafel sit om hierdie gemeente tegemoet te kom of te help in 'n tyd soos hierdie? Ons beleef as dit ware so 'n paar dingetjies wat ek net vir u wil uitwys vanaand. Die heel eerste is, dat wanneer jy deur 'n tyd van lyding gaan, 'n tyd van isolasie, 'n tyd van uitgerangeer word uit die hoofstroom, dan word ons herinner aan God se beloftes. Dan word ons herinner in hierdie brief aan die gemeente van Smirna, wie is aan die woord? Dis die eerste en die laaste wat nou praat. Die stemme wat daar tans opgaan en wat mense isoleer en mense uitsluit, en mense een kant toe stoot as tweedehandse burgers van hierdie stad of van hierdie land, daai mense moet rekening hou met God. Daar sal 'n tyd kom van rekenskap. En hierdie is geen dreigement nie, hierdie is God se woord, wat vir ons ongelooflik baie beloftes inhou, wanneer jy en ek deur 'n moeilike tyd in ons lewens gaan. Die tweede is, jy moet uitkyk vir Christus se teenwoordigheid in hierdie wêreld. God deur sy seun Jesus Christus, en vandag deur sy Heilige Gees, maak vir 'n mens deure oop, waar jy partymal verbaas is, daar was nie 'n deur nie, dan maak hy vir jou deur oop, of partymal gaan daar 'n deurtjie so op 'n skreefie oop, en jy dink, dit is die oplossing, dis die deurbraak waarop jy hoop, en dan skielik, weens omstandighede, klap die deur toe, en dan weet jy, dis nie God, wat daai deur vir jou oopgemaak het nie. Daai deur gaan toe, en God wil vir jou sê, hou moed, daar sal 'n deur vir jou oopgaan. 'n derde ding, wat ons miskien net van moet kennis neem vanaand, is dat God deur Johannes vir hierdie gemeente sê, as jy gedink het, julle het moeilike tye beleef, die moeilike tye kom nog. Want hy sê vir hulle, julle sal agterkom, dat mense, die duiwel, hy noem hulle by die naam, die duiwel, gaan party van julle in die tronk laat beland. Vir wat? Vir julle toewyding aan God. Vir julle volharding op hierdie geloofspad. Daar gaan van party van julle in die tronk gegooi word, sodat julle in die beproewing kom. Vriende, partykeer is die tronk nie 'n fisiese tronk nie, partymal, ja, soos die afgelope tyd beleef is, dat wanneer iemand vir iemand anders wil gaan kos uitdeel, dan word hulle in hegtenis geneem, omdat jy vir iemand anders wil goed wees. Hoekom? Omdat hierdie projek, hierdie uitdeel van kos, omdat dit jou isoleer, en dit jou marginaliseer, en daardeur wetgewing jy verbied word, om 'n kospakkie vir 'n ander behoeftige te gaan uitdeel. Waar op aarde het jy dit al gesien? Ja, daar sal ook mense in hierdie tye in die tronk beland, en dit sal jou beproef. Jy sal graag wil hê reg en geregtigheid moet geskied, maar kan ek maar weer eens vir herinner, wie aan die woord is vanaand? Dis die eerste en die laaste wat met ons praat. Dis die een wat dood was, en dis die een wat springlewendig is vanaand. God slaap nie. Hy sê vir hierdie mense in die gemeente van Smirna, al oplossing wat ek vir jou het, is bly getrou. Bly getrou tot die dood toe. En as jy getrou bly tot die dood toe, dan sal jy as 'n prys kry die kroon wat God vir jou en vir my in gedagte het.
Vriende, wanneer hierdie selfde Herman Baving, na wie ek gisteraand verwys het, wanneer hy 'n preek maak oor die brief aan die gemeente van Smirna, dan is die opskrif van sy preek, is die volgende: dinge is dikwels anders as wat dit lyk. En wanneer hy daaroor praat, dan skryf hy die volgende sinnetjie. Hy sê, ons leef in 'n vreemde wêreld. Ons praat nou van 100 plus jare terug wat dit geskryf is. Ons leef in 'n vreemde wêreld. 'n wêreld van verblindende skyn. So baie dinge blyk, as ons dieper daarna kyk, totaal anders te wees, as wat ons met die blote oog kan sien en kan waarneem. Vriende, ons moet moed hou in 'n tyd soos hierdie. Ons model vir hierdie moed is Jesus. Ons kan nie moedeloos raak nie. Hy sê vir hierdie gemeente van Smirna, hy sê, luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Hierdie is 'n tyd van tot stilstand kom, en jy moet 'n goeie leser van die tydsgleef van ons tyd wees. Jy moenie jou ore uitleen. Ek sê dit by herhaling, ek sê dit vanaand weer vir jou. En die Here lê dit op my hart om dit vir jou te sê. Moenie jou ore uitleen. Moenie jou vaskyk teenoor die valsheid van broers en susters hier rondom jou, wat in die een oomblik aan jou kant is, maar in die ander oomblik as jy wegstap, dan word jy in die rug gesteek. Ons leef in 'n tyd waar een broer teen 'n ander broer in opstand sal kom, waar vaders en seuns nie versoen sal wees nie. Dit alles is die werk van die duiwel. Hoor die bemoedigende woorde waarmee hierdie gedeelte afsluit. Die wat die oorwinning behaal, sal beslis nie deur die tweede dood getref word nie. U wonder seker vanaand, wat is hierdie tweede dood waarvan hier sprake is? Wanneer God deur Johannes vir hierdie gemeente sê, jy sal nie deur die tweede dood getref word nie. Wat is hierdie tweede dood? Ek wil 2 skrifgedeeltes vir u na verwys, en ek gaan afsluit met 'n laaste gedeelte. Die eerste is Openbaring hoofstuk 20. Daar staan, toe het ek 'n groot wit troon gesien, en die een wat daarop sit, een geskryf met 'n hoofletter. Die aarde en die hemel het voor hom pad gegee, en daar was nie meer plek vir hulle nie. Ek het die dooies, groot en klein, voor die troon sien staan, en die boeke is oopgemaak. Daar is ook 'n ander boek oopgemaak. Dit is die boek van die lewe. Die dooies is toe geoordeel, volgens wat daar in die boeke geskrywe staan oor alles wat hulle gedoen het. Die see het die dooies teruggegee wat daarin was, en die dood en die doderyk het die dooies teruggegee wat in hulle was, en oor elkeen is geoordeel volgens oor wat hulle gedoen het. Toe is die dood en die doderyk in die vuurpoel gegooi. Dit is die tweede dood. Vriende, wat God vir hierdie gemeente wil bemoedig, en jy kan sommer verder gaan lees, ook in hoofstuk 21, vers 8, presies dieselfde. Daar staan, maar die wat bang en ontrou geword het, die losbandiges, die moordenaars, die onsedelikes, die bedrieërs en die afgodsdienaars en al die leuenaars, kan nie hoor die taal wat hier gepraat word, is presies die taal wat God rig aan die gemeente van Smirna. Hierdie mense, wat hulle voordoen as Jode, maar wat leuenaars is, hulle lieg letterlik vir jou in jou oë. Hierdie mense, hulle lot, is die poel wat met vuur en swaal brand. Dit is die tweede dood. In hierdie Openbaringboek staan daar duidelik aan die gemeente van Smirna, die wat die oorwinning behaal, sal beslis nie deur die tweede dood getref word nie. Vriende, begin my vanaand om af te sluit met 'n gedeelte van Matteus, wie gevrees moet word. Dit kan baie maklik wees dat u vanaand sit in 'n tyd van COVID-19, en dat daar by u ook baie vrese is, baie bekommernisse is en onsekerhede. Maar hoor wat die woord van die Here vanaand. Liewe gemeente, as ons nie die woord van die Here gehad het nie, en ons het net mense se wysheid gehad, waar ons onsself bevind, ons het onsself in Penarriestraat bevind. Maar hier staan, Matteus hoofstuk 10,
vanaf vers 26. Moet dus nie vir mense bang wees nie. Daar is niks bedek wat nie openbaar gemaak sal word nie, en niks geheim wat nie bekend sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, moet julle in die daglig sê. En wat in julle ore gefluister word, moet julle van die dakke af uitpasyn. Moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak nie, maar die siel nie kan doodmaak nie. Nee, vrees hom eerder, wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat beland. Is 2 mossies nie vir 1 sent te koop nie, en tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Van julle, van jou, is selfs die hare op jou kop getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as mossies. Ek wil afsluit vanaand met die verhaal van Polycarpus, die biskop van Smirna. Kan ek dit vir jou lees? Die vriendelike ou biskop het die arena onder gewapende begeleiding binnengekom. Die stadion was volgepak daar in Smirna met woedende, skreeuwende opstandiges. Met eens kom daar 'n stem uit die hemel wat met die biskop praat. Polycarpus, wees sterk en tree met eerbaarheid op. Ten spyte van die lawaai van die skare, het baie van die mense hierdie stem uit die hemel ook gehoor. Toe hulle in die groot arena instap, bring die soldate vir Polycarpus vinnig voor die Romeinse prokonsul. Polycarpus, die welbekende biskop van Smirna, was die laaste lewende skakel met die 12 disippels, aangesien hierdie Polycarpus onder Johannes studeer het. Die oomblik toe die skare hoor dat die beroemde biskop in hegtenis geneem is, het daar 'n groot gejuig opgegaan. Die prokonsul het Polycarpus probeer oorreed om Jesus Christus te verloon. Hy het gesê, onderwerp jou aan Caesar, Polycarpus, neem die eed en ek sal jou vrylaat, vervloek jy net vir Christus. Maar die biskop was onbeweeglik, want hy het by homself gedink, vir 86 jaar het ek die Here Jesus gedien, en nog nooit het hy my leed aangedoen nie. Hoe kan ek my koning belaster, wat my gered het? Die prokonsul het gedreig, en hy het gesê, ek het wilde diere, Polycarpus, hulle is in gereedheid, waar jy ingegooi kan word, en deur hulle verskeer kan word. Polycarpus het gesê, laat hulle kom, want my besluit is onveranderlik. As wilde diere jou dan nie bang maak nie, die prokonsul gesê, sal ek jou met vuur verbrand. En toe sê Polycarpus vir hom, jy dryf my met 'n vuur, wat vir 'n uur lank sal brand en dan sal doodgaan, maar jy weet nie van die vuur van die toekomstige oordeel van God, wat bedoel is vir die nimmer eindigende marteling van goddelose mense nie. Waarvoor wag jy? Bring die diere of die vuur, prokonsul. Wat ook al jou keuse mag wees, jy sal my nie oortuig om Christus my Here en my Verlosser te ontken nie. Toe die prokonsul sien dat Polycarpus onversetlik is, stuur hy die boodskapper om 3 maal in die middel van die arena die aankondiging te gaan doen. Polycarpus het bely dat hy 'n Christen is. Onmiddellik was daar 'n groot gejuig van die skare. By die aanhoor van hierdie woorde het die hele menigte Jode en die nie-Jode woedend geëis dat Polycarpus lewendig verbrand moes word. Dadelik is droë hout gebring en in die middel van die arena gepak vir 'n seegevuur. Toe hulle hom aan 'n paal wou vasmaak, sê Polycarpus, laat my asseblief net so wat ek is. Ek sal nie beweeg of weghardloop nie. Hy wat my die krag gee om die vuur te verduur, sal my in staat stel om binne in die vuur doodstil te bly staan. Aan hierdie versoek is toe voldoen en net sy hande is met 'n tou agter sy rug vasgemaak. Polycarpus het sy laaste gebed gebid. O Vader, ek dank U dat U my geroep het tot op hierdie dag en tot op hierdie uur en dat U my waardig ag om my plek onder die heilige martelare te mag inneem.
En daarop het hy amen gesê. Die oomblik toe Polycarpus amen sê, het die offisiere die vuur aan die brand gesteek. Die vlamme het hoog bokant sy liggaam uitgetoring, maar wonderbaarlik genoeg het Polycarpus nie gebrand nie. Die toeskouers het gesê, hy was in die middel van die vuur, nie as 'n brandende vlees nie, maar soos goud en silwer, wat in 'n vuuroond gesuiwer word. En ons kon 'n soet geur soos wierook of een of ander wonderlike speserye ruik. Aangesien die vuur hom nie kon skade aandoen nie, is die voltrekker van sy vonnis beveel om hom met 'n swaard dood te steek. Hy het vorentoe gestap en 'n swaard dwars deur die liggaam van Polycarpus gestoot. En toe Polycarpus in 'n klein hoopie in mekaar val, was daar nie een stem wat in daai arena nog opgegaan het nie. Die hele massa mense het sonder om 'n woord te sê die arena verlaat. En die verhaal eindig dat nooit weer het dit ooit gebeur dat Christene in een van hierdie arenas vir wilde diere of vir die vermaak van die keiser gebruik was as 'n skouspel nie. Polycarpus se dood, sy marteldood, was saad vir die evangelie. Mag jou en my lewe ook saad wees, wat val in die grond, sodat God se koninkryk in 'n tyd soos hierdie, ook in ons mooi land, Suid-Afrika, kan kom. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie vanaand, dat ons as 'n gemeente weet dat U vir ons herinner daaraan, dat ons saam met Jesus Christus gelei het aan die kruis op Golgotha, maar dat ons ook vanaand hoor dat ons die kroon van God sal ontvang, omdat ons volhard op hierdie lydingspad. Omdat ons weet vanaand, Here, dat U ons nie sal oorgee aan die tweede dood, die dood in die poel van vuur nie. Nee, U het vir ons beloof 'n ewige lewe. Daarom kniel ons vanaand in aanbidding voor U. En ons sê vir U dankie, Here, dat daar ook na hierdie aand vanaand, by die aanhoor van U woord, dat daar by mense inkeer sal kom, terugkeer, om die Here eerste te stel in elkeen van ons se lewens. Al moet ons in die tronk beland, al weet ons dat ons 'n pad van lyding loop omdat ons Jesus aanbid, Here, ons sal nie een keer terugdeins nie. Here, ons vra vir U vanaand, en ek bid dit in my persoonlike hoedanigheid, saam met hierdie gemeente en elkeen wat luister. Here, maak ons moedig, dat wanneer daardie aanslae in ons lewens kom, ons nie sal terugdeins om vir U te getuig nie. Dat ons U naam sal groot maak, en al sou iemand 'n swaard dwars deur my lyf steek, Here, ek weet, in die vlees voel dit vanaand vir my, ek weet nie of ek daarvoor sal kans sien nie. Ek weet nie, Here, of ek kans sien om hierdie pad van lyding te loop nie. Maar daarom bid ons tot U vanaand, Here. Help ons om te volhard op hierdie pad. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag die liefde van God en die verlossingswerk van Jesus Christus en die vernuwingswerk van sy Gees vir elkeen van u in hierdie volgende tyd in u lewe leiding gee, naby wees en vir ons almal hoop bring. Amen. Mooi loop vir elkeen van u.
Koning Jesus, ek bring lof aan U. Heilige Trooster, ek vereer U. Vir ewig wil ek U naam verhoog. Halleluja, halleluja, ek buig neer voor U as ek sing. Halleluja, halleluja, aan die Koning van die eeuwe, amen. Halleluja, halleluja, ek buig neer voor U as ek sing. Halleluja, halleluja, aan die Koning van die eeuwe, amen. Aan die Koning van die eeuwe, amen. Aan die Koning van die eeuwe, amen.